Dankie dat jy saam met my kom kuier hierso. My naam is Marie Pekes en ek wil vir julle vandag van my interessante goedjies kom vertel. Een van my groot goeders is wat ek het al hierdie goeders wat in my kop is en een van die lekker dinge wat van hulle is scrapbooking is baie naby my hart, maar ek is so moeg om 'n 30 by 30 te scrap en quite honestly dit werk nie vir my nie. So toe het ek begin met allerlei interessante goeders wat vir my werk en wat vir my mooi is en wat vir my lekker is en so het die Just Magic range begin ontwikkel en meer gaan. So my naam, soos ek vir julle gesê het, is Marie Pekes. My company naam is Just Magic want ek glo in magic. En so het ons stadig maar seker nou begin met hierdie en ons of ek wil julle voorstel vandag aan kom kuier saam met Marie. Wat dit is, dis 'n maandelikse ding wat ek gaan doen waarvoor jy kan inskryf en wat jy dan heerlik saam met kan kuier en alles waarvoor ek lief is, kan jy saam met my beleef. Of dit nou hekel of brei, scrapbook, verf, huis mooi maak is, dit maak nie saak wat dit is nie. Ons gaan dit hierso doen. Dit is regtig net lekker. So waarmee ons gaan begin vandag is een van die ongelooflikste dinge sê en stadig maar seker het ek meer en meer begin doen wat in my hart lê en wat in my kop lê. En een van die dinge wat hy gedoen het of wat op my pad gekom het is dat ek hierdie ongelooflike klomp mense gekry het wat seer gekry het in die lewe. Wat die lewe so 'n bietjie 'n tydklap gegee het, nê? Want ek het ook daai tydklap deurgewerk. Ek het ook grondpad geloop. Ek het ook woestynpad geken. En stadig maar seker het dit vir my makliker en beter en goed geword want die Here staan aan my kant. En een van die dinge wat op my pad gekom het is dat ons 'n ding moet hê om te sê wie is ek? Want op die ouend van die dag, as jy nie weet wie jy self is nie, hoe moet ander mense weet wie jy is? Want daai persepsie wat daar buite is van jou, is mos maar, is nie altyd wat jy dink het moet wees nie. So, ons verkleineer onsself altyd, ons dink altyd daar is iemand wat mooier is, of smarter is, of maarder is, en so gaat ons nou aan op al die goeders wat ander mense beter is as ons is. Maar as jy begin om jouself te herken en jouself te verken en te leer ken wie jy is, dan kom al die magic by mekaar en dan op die einde van die dag, dan is jy 'n beter mens, 'n heel mens en 'n mens wat vrede kan maak met wat in jou lewe gebeur het en waar jy is. En een van die groot goeders wat ek graag wil doen is, ek wil vir my kinders vertel wie my ouma was. My ma, en dan moet jy vertel van my en dan moet jy vertel van my kinders en so gaan die story aan en aan en aan. Maar ek het toe besluit, kom ons begin by onsself, nê? En in hierdie kom kuier saam met my, gaan ek vir julle my pad wys en vir julle wys hoe ek dit verloop. En dit kan jy dan stadig maar seker jou nou begin doen ook. Ek het 'n hele paar van my pelle wat 'n paar van die goeie self saam met my gedoen het. En as ek vat soos vir Joyce wat vir my sê haar naam is Johanna, en sy het nooit geweet haar naam is regtig Johanna, sy hou niks van die naam nie. Maar soos sy toe deur hierdie pad begin loop het, het sy lief geraak vir die naam Johanna en nou wil sy graag hê meer mense moet haar dit noem. Maar op die einde van die dag moet ons maar die paadjie loop om daar te kom. So wat ons gaan mee begin op hierdie kom kuier saam met my is 'n boek wat ek vir myself wil maak. Ons is weg, is alles reg uit die. Ons is weg gewees George toe of daarna die kus toe Harold's Bay toe en ek het so 4 of 5 van my pelle saamgevat. Ons gaan gee gewoonlik vir die kinders in die kinderhuis, gaan gee ons 'n bietjie daar klas net om vir hulle lekker te laat voel want ek meen dis vir hulle ook nie lekker waar hulle is nie. En terwyl ons daar is, het ons gewerk aan hierdie absolute magic boek van ons en om daai tafel het allerlei mooi goeders uitgekom. So ek gaan gou-gou vir julle wys. Nee, net vinnig. Hier is wat ons gedoen het. Ek gaan net blaai en blaai en blaai dat julle kan sien. Daar's nog niks hier in nie. Dis nog net die mooi wat ons ingesit het. Die mooi wat ons gemaak het. Oral val hulle uit, hulle moet nie uitval nie. Wat ons gemaak het. En dit is regtig te draag jou boek wat jy kan maak wat jy wil en hoe jy dit wil doen en wat jy wil insit. En so het ons gespeel en gekuier. Die groot ding waar hierdie vandaan kom, nê, is dat ek 'n boek wil hê wat ek op my tafel sit. Of dit 'n skryfboek is, of dit 'n geskrewe boek is, of dit 'n fotoprintboek is, of dit maak nie saak nie. Maar as iemand daai boek vat en hulle lees hom, moet hulle sien wie is ek. Maar bovenal, moet hulle sien wie is my God en waar het hy my vanaf gekry om te weet waar ek nou is. Ons het toe gegaan of ek het toe gegaan en 'n bietjie met my vriendinne gesels, my vriendinnetjie gesels. Elise en sy het hierdie scraps begin en stadig maar seker het sy vir my die goed begin maak wat ek in my geestesoog sien. En
Dit gaan baie goed nou meer. Sy maak hierdie verskriklike oulike pakke. Nou julle moet nou nie vir my lag nie, want ek het nie 'n pak 1 of 'n pak 2 nie. Ek gaan met pak 1 werk, maar ek het nie een wat gepak is nie, want hierdie goed in hierdie pak sy die mees ongelooflikste goed wat jou werk vir jou baie makliker gaan maak. Jy het nie nodig om te koop nie, jy kan jou eie maak. Maar as jy wil koop van hulle, is jy welkom om te koop van hulle. Hy is R60 'n pak en hy't regtig ongelooflik baie goed in om vir jou toe te laat om dit te doen. So ek gaan werk op nommer 1, pak 1, maar ek het nie vir julle 'n voorbeeld van hom nie. Hy is R60 wat hy is. En dan werk ek in 'n boek, my boek lyk soos hierdie. Hy het 'n groot spine waarvan hy af wat hy op is, so dat alles wat ek kan insit in hierdie ene, gaan ongelooflik mooi werk met dit. So, hierdie is 'n heerlike boek, hulle is te koop, so ver ek weet, vir R140. Elise sal ook vir julle die goed deurgee, om vir julle die pryse en die goeders te sê, waar julle kan bestel en so, en as julle lust het om dit te bestel, andersins maak jou eie boek. So ek gaan werk in hierdie boek, en ek gaan werk met pak 1. Nou as jy 'n pak oopmaak, ek gaan hierdie enetjie oopmaak en dan gaan sy baie met my beklei. Maar ek gaan hierdie enetjie oopmaak om julle te wys dat julle kan sien. So as jy hom oopmaak, nê, dan kry jy binne in hom. Oek, die hond is besig. Kry jy al jou brein goedjies uitgesny in verskillende formate. Sien julle? Al jou goedjies klaar uitgesny, klaar reg om gepak te word. Alles beautiful gedoen. So jy hoef niks van hierdie goed te gaan doen. So alles wat ek op die brein goed werk, is dit wat op die pak is. Ek sê weer vir julle, julle hoef nie die pak te koop om hierdie te doen nie. Om saam met my te kuier het jy net jouself nodig. Quite honestly, enige stuk papier gaan doen. Solank jy die journey begin, maar ek wil hê ons moet iets hê om iewers neer te sit. As daar 'n vraag is, kan julle vra. As julle live saam my kuier, kan ek julle antwoord, andersins ja. So wat ek doen is, ek gaan hierdie goedjies van my begin uithaal en ek gaan hulle chok. So hierdie kies is maar net vir my gemaak. Deur Elise Scraps. Hierdie is gewone chok wat jy kan vat en al wat ek doen is ek wil net die kante so bietjie vir my mooi maak. Ons werk op daai leier op leier op leier gevoel. En hierdie enetjie kom ook in die pak wat sy het. So jy het klaar jou goed wat jy net kan opwerk. Dit sê nog niks van wat ek gaan skryf en wat ek gaan doen. My eerste ding wat ek wil doen is ek wil in my boek sit wat is my naam? My naam is Margareta Pekus. Verstaan glad nie hoekom het hulle my so genoem nie, maar dit is nou my naam. So ek gaan nou opsoek wat beteken dit? Waar kom dit vandaan? Wat is die mening daarvan? Want ek glo dat ons Here het nie net sommer toegelaat dat ons name kry nie. En hoe meer jy jou naam gebruik en hoe meer dat mense jou naam roep, hoe meer seën word daar op jou uitgespreek vir hierdie spesifieke om jou lewe vir jou reg te maak. So, almal hoef my nou nie Margareta te begin noem nie. Dit gaan nou nie so lekker werk nie, nê? Maar op die einde van die dag wil ek weet waar is ek gebore? Ek weet waar is ek gebore, maar ek wil dit in my boek sit. Waar is ek gebore? Hoe die geld gelyk daai tyd? Hoe die land gelyk daai tyd? Wat se provinsies was daar? So as ek nou sit en terugdink aan daai, wel ek kan nie onthou nie, maar as ek dink aan wat daai tyd was, dan was die R5 was R2, R5. Hulle was almal met papiergelde. Daar was net 4 provinsies. Ons vlag het anders gelyk. Jy weet, dit was heeltemal 'n ander tipe ding, maar ek het groot geword in die Vrystaat, nê? En hoe die Vrystaat gelyk, wat gebeur in die area waar ek gewoon het en al die lekker goedjies. Dit wil ek in daai sit van wie is ek, waar kom ek vandaan en so aan. So terwyl ek sit in hierdie doen, gaan ek sit en dink wat wil ek daarin sit. Ek gebruik Tombow gom. Ek moet nou eers kyk. Tombow se gom. Dis 'n ongelooflike lekker gom. Hy werk vir my die beste op scrapbook goeders. Ek dink dit is maar net omdat ek gewoond is daaraan. Dit werk vir my baie goed. Jy kan dit op baie plekke koop in Suid-Afrika, oral oor die land. Ons het by ons ook wel beskikbaar. Ons verkoop hulle vir R50 as jy belangstel, maar jy het nie nodig om dit te koop. Jy kan enige gom koop wat vir jou nice is. So ja. Hierdie kaartjie kom saam met die dingetjie. So ek gaan hom los
Maar ik heb voor mij nog een kaartje gemaakt. Wat ik ook wil inzet, net sommer om mijn pakje te laten mooi lijken. En toen heb ik een keer gekregen wat ik sommer afgesnijd het iwers. Ik kan hier zo'n onthou waar nie. En hij gaat ook in mijn pakje gaan. En hierdie kan ik beginnen kijken dat hij waar in mijn boek gaan hy begin pas. So ek is net raak. Die en sondag is, ons het actually fysisk een ding gaan maak wat so lyk, wat vir julle sê, hoe groot om julle papierkies te snij. So op hierdie ene gaan julle mooi sien. Hierdie enekie lyk so. Hy kom ook in jou pak, hy is klaar geval, hy lyk precies so. So kyk as jy hom oopmaak, het hy al hierdie interessante en lekker goedkies. Maar dat is, dit hou net aan en aan en aan. Hierin kan jy nou jou fotokie sit, jy kan jou geskryf sit, enige iets wat jy wil doen. Nou vir my een van die lekkerste dinge, ek gaan net hierdie een bere, so nou nou weer terug genaam toe. Vir my een van die lekkerste dinge nie, is om hierdie te begin invul. Want soos wat jy besig is met hom, dan is het mos nou maar brein en goed, maar sodra jy jou magic begin insit en plak en wat en hoe, dan raak daai specifieke ding jou nie. En jy kan hom so mooi maak soos jy wil. Baie van my papiere in my ja, en goed wat daar is en wat vir jou mooi is. Solank een papierkie vir jou mooi is, gebruik hom. Dis jou papier. So jy sal sien, ek chalk ooral chalk ek. Maar met hierdie. En dit het ek begin doen, toe ek jare terug begin skrap het, saam Winna en die girls hier in Centurion. Ek het voor het geskryf, maar dit is maar waar ek lekker begin skryp het. So ja, hierdie kan julle nou sien, sal ek die jokie, sal ek eventually, sal ek ontrok. Maar dan sal ek hierdie van my gaan vat, wat ek gesnij het, nou op die papier wat ek vir julle gaan insit, of op my groep sit, om keier saam met Mariet, het ek hier vir julle gesit, gedoen, en hier het ek die 7 vir my gaan snij, om hier in te sit. Werk ongelooflik lekker. Al wat ek nou moet doen is, ek moet nou gaan kies, hoe wil ek hee met my papierkies loop, want soos wat ek hulle sit en plak, so gaan hulle mos nou maar lyk. So moet nie al jou pers by pers sit, of jou geel by geel, of so nie, nee, dit gaan nie mooi lyk, jy moet nie dit doen nie. So jy kan hom dan nou eerst gaan uitlee, jy kan sien hoe prachtig is hierdie ding al gewerk van my. Net sit hom net by mekaar, totdat dit vir jou sin maak, hoe jy wil hee, hy moet wees. En daar een bykie nog skuif. Die daar is, o nee, dit lyk jy mooi nie. Moes dit daar een. En dan daar een. So kan jy hom bou en bou en bou, om vir jou te kry tot waar jy happy is. Hoe die dingetje lyk. Ek weet nie eens of daar iemand wat live saam met my kyk op die stadium nie. Dat is 13 mense. Maar ja, ek hoop jylle geniet het. As jylle vraag het, vraag geris. So jylle sal sien, ek het hier so hulle nou ook al hierdie gevat en ek het my, ek noem my X, want daar het hy een X. Ek verstaan glad hier, kom het hy een X hier nie, maar daar het hy een X. So hier is my X-machine. So as ek hom insit hier so en hy het een reguit kantje, en hy het een reguit kantje en ek sit hom in en ek druk hom, maar maak hy my kantje vir my rond. Baie lekker machientje om te hee. So ek gaan dit net hier so sit en dan met my tombou gaan ek hierdie begin ding vastplak. Hierso. Nou nog een lekker ding wat ek in hierdie deel van my boekie kan sit, omdat daar so baie plek is in hom, kan ek gaan sit, wees my broers. Ek het 4 broers, ek het groot geword op een plaas in Henneman, of op een klein dorpie in Henneman. Ons het die plaas gehad, en die kinders wil hulle altyd doodlag, as ons vertel hoe ons die gaan melk, en die beeste gewerk, en al die goedjies. Was vreeslik lekker gewees, en nooit gedink ek sal in die stad beland, by die Engelsman nie. Hier, ek kon nie eers behoorlik Engels praat nie. Ek dink, dis hoekom ek 4 kinders ook het. So ja, lekker bly ons hierin. Maar onthou nou maar net, jy weet, elke dingetje wat ek by mekaar maak en waar ek dink en goeders, kan altyd deel word van my boekie. Ek gaan net hierdie so plak, jylle kan sien, ek het nou nie hier gechalk nie. Dit lyk eindelijk verkeerd, so ek moet maar net het gaan getrok, anders gaan ek dalk vergeet, en as ek net daar spuit daar oor, ja, lekker gaan ons hierdie doen.
Nou op jou dorpie waar ek groot geword het, soos ek sê, Henneman, klein dorpiekie gewees, nie? Die grootste ding wat met Henneman gebeur het, is dat hulle het so nou en dan op een van die vasvra dinge het hulle gevra hoeveel enne is daar in Henneman. Dat ons was doodgelag as die mense nie weet hoeveel enne is daar in Henneman nie. Baie snaaks vir ons gewees. Dorpie was mielieboere en goeders gewees en dit was baie erg as het nie reën nie. So hulle het elke nou en dan as het nie reën nie, dan het die hele ou dorpie toegemaak. Hulle moet almal kerk toe gaan, dan moet ons bietjie gaan bid vir reën. Die skool, die alles. Want as die boere swaar trek, dan trek almal mos nou maar swaar as dit 'n boeregemeenskap is. So al daai goeders wat ek eendag wil hê my kinders moet doen, of as ek nou Alzheimer kry en ek wil weer lees, dan kan ek dit lees. Whatever die rede is, dit gaan vir my so lekker wees en so onthou ek wie en wat ek is. En as jou moedertjie nog leef, vra vir haar, hoekom het sy jou Margareta genoem? Ek kan nie dink nie, sy kom uit die Karoo uit. Ek dink nie dis 'n naam wat bestaan het nie. Ek weet ek is na my ouma genoem, maar dan moet ek probeer om agter te kom, maar hoekom was my ouma dit genoem? Jy sien, so kan jy nou lekker jou boek teruggaan en teruggaan en teruggaan totdat jy nou eventually iets het wat werk vir jou. Ok, so kom ons dit nog by. So julle kan sien hoe mooi begin hy word. Ek gaan hom nou vir julle oplig. Dat julle mooi kan sien. Nou hierdie kan ek ure en ure sit. Ek sit sommer deur die nag dit ook kan doen. Môreoggend as jou Engelsman wakker word, dan sit ek nog hierso. Dit is heerlik om dit te doen. En as jy nou besluit, jy wil dit nie vir jou doen, jy wil dit vir een van jou kinders doen, soveel te meer, go for it. Dit is mos lekker om vir hulle te sê wat wil jy, wat jy van hulle dink, of waar hulle vandaan kom. So my ene pels gaan ongelooflik mooi lyk, vir daai persentjie wat sy wil maak. Aiden sit hier agter en hy maak vingertale met my, so ek hoop ons is nog reg. So ja, nou kan julle sien hoe ongelooflik mooi lyk hierdie, nie? So as ek hom nou begin omblaai, dan sien jy al die klein papiertjies wat uitsteek. Nou op hierdie papiertjies kan ek nou gaan en ek kan gaan enigiets sit wat ek wil. Maar as ek hom omblaai, kan julle sien ek het nog 'n kant wat nie mooi is nie. Nee? Hierdie kan ek nou gaan en ek kan dit gaan plak met plain papier. Of ek kan dit met aanhou om met hierdie gekleurde papier te werk op hom. Nou vir my, die gekleurde papier is vir my verskriklik mooi. En ek het van hulle, so hoekom gaan ek nou my man nie net aan nie? En maak hom klaar nie. So daar gaan ek hom nou plak. En plak. En plak. Nou in ons volgende een wat ons doen, nie net een van vandag nie. In die volgende een wat ons doen, gaan ek vir julle wys hoe om hierdie te begin mooi maak. Want onthou nou, ons moet nou eers ons inligting gaan soek. Maar as jy nie deel is van die kom kuier saam met my groep nie, dan gaan jy nou nie daai ene regtig sien nie. So ek stel maar voor, kom kuier saam met my. Laat weet my as jy belangstel in dit. Daar gaan 'n maandelikse fooi vir hom wees. Ek moet ook mos maar brood en melk koop. En dit gaan lekker wees om daar te doen. Ons doen baie meer as net die skrap deel. Ons gaan, o, daai kan mooi moet doen. Kom ons trok hom eers. Ons gaan verf daar, kuier saam met van my pelle. Ek vertel vir julle van nuwe produkte wat ons gekoop het, waar om dit te koop, wat werk nie. So dis baie meer as net 'n boek wat ons gaan maak op die einde van die dag. Onthou, hierdie boek moet ook beskerm word. So ons gaan 'n boks vir hom verf en ag, allerlei mooi goedjies, nê. Dit werk heerlik. Ons het 'n 3 maande program op hom. So jy is welkom om net aan te teken vir 3 maande en as jy regtig nie daarvan hou nie, dan hoef jy nie weer aan te gaan nie. En daar is ons boekie wat nou aan albei kante mooi is. Ek sal 10 teen 1 as jy kan sien hierso is vir my boek. Kyk. So jy het nie baie tyd nodig nie.
Jy het nie nodig om die hele ding op een slag klaar te maak nie. Jy kan net regtig sit en aangaan soos wat dit vir jou lekker is of soveel tyd soos wat vir jou toegelaat word. So kom ons berg nou daai enetjie. Ek praat nie dis nou hier dat die honde so blaf nie. Ken jy in die Engelsman? So ek gaan net na die heel onderste enetjie toe gaan om vir julle te wys. Vir julle te wys. Hier is hoe hy lyk. Hierdie ding kan oopvou en oopvou en oopvou. So, wat ons het, hierdie kant gaan ek blomme vir my sit. Hierdie kant op daai een gaan ek die vir my sit. Daai kant kom 'n strippie wat hom so gaan hou. Ek weet nie hoe mooi kan julle sien nie. En dan kan hierdie oopvou want ek kan nou hier gaan en my boekie, hy gaan nie hier pas nie, moet ek sê. Dus kyk, nee, hy gaan nie hier pas nie. Ek dink hy is gemaak vir daai kant, maar ek wil hom nie daar sit nie, want ek het die mooiste blom. En daai het ek nou klaar uitgesny. En dan maak hy oop. So ek kan dalk hierdie daar gaan sit, ek kan maar net sien. En hierdie maak so oop. Hierdie kry hy dingetjie in so oop. En dan maak hy weer oop. So sien, ek het al hierdie klaar gesny, om het vir ons makkeliker te maak. In hierdie ding van ons daai enetjie gaan daar. So dan kry jy hierdie vreeslike mooi ding wat jy kan maak en maak en maak. Hierdie kan hierin van jou foto's kan sit of koekies vir jou. So dis regtig, dis 'n besondere, besondere mooi ding wat ons gaan maak. So ja, kom ons begin. Daar. En weer eens gaan ek my hoekies vir my maak. Ek hou van my hoekies rond. Dit maak dit net vir my bietjie meer afgewerk. En sommer gou almal terwyl ons hier aan hierdie kant is voor ons omdraai. En hierdie enetjie. Nou as julle sien hierdie blaaie, kan julle sien hoeveel plek is daar om te skryf en om foto's te plak en te doen. Jy het nie nodig om blaaie en blaaie en blaaie so goed te gaan doen nie. Jy kan regtig een tema op een deel doen en dit kan besonder goed werk. En quite honestly, as jy nou klaar is en jy het nog goedjies wat jy wil insit, dan blaai jy jou boek om. Dis mos nou jou boek. So moet jy bang wees daaroor nie. Ek het geen idee of hulle lees hulle kyk nie. Ek hoop hulle doen. As hulle nie doen nie, die van julle wat nou inskakel, julle is welkom vir ons e-posse te stuur. Ag nee, e-posse nie, WhatsApps te stuur. As julle navraag het oor enige van die goedjies. Gewoonlik is jou blaaie double-sided wat jy koop. Koop by goedkoop plekke. Sny dit uit 'n magazine uit. Hier by ons het ons die mooiste magazine genaamd Leef, né? Nee? Leef met hart en siel. Leef het die mooiste prente in die goeders op en Leef is altyd vir my iets. Ek kan nie wag dat die volgende uitgawe kom nie. En dan lees ek hom diep stadig want ek wil nie jy moet klaar maak nie. Want hulle bring net 4 jaar uit. Maar hulle het van die mooiste prentjies of foto's in leeftydskrif. So as jy dalk die leeftydskrif koop, gaan eendag gaan ek vir julle wys wat is die moves van die klomp hier agter vir my wys. Want dit is vreeslik interessant. Partykeer wil ek my vrek lag. So jy kan sien hoe begin ons goedjies baie mooi lewe kry. En vinnig. Onthou nou, dit vat bietjie langer as jy hulle nou eers moet uitsny, maar ek het so bietjie vooruit gewerk en hulle vir ons uitgesny. So laat ons nie, dat julle nie hoef te sit en kyk hoe ek sny nie. Nou sit en kyk julle hoe ek plak. So die plakdeel is rum so bietjie beter. As die snydeel. En dan, ja, jy kry mense wat baie OCD-rig is. Daar was een of twee van hulle op wat saam met my al geskryf het. En as jy die goed wil meet en goed, go for it. Dit is mos jou net, dit moet jou happy maak. So moet regtig nie jou hart seer maak oor iets wat veronderstel is om lekker te wees nie. Dit is kyk daar bo. En julle kan sien hoe begin hy al hoe mooier en al hoe mooier en al hoe mooier raak. Soos wat ons gaan.
gaan even kijken of mijn min of meer op dezelfde hoogte is. Sai. Nog eenetjie. Hier staan een ding op. Ik weet wat die waar staan, daar staan iets. Iemand heeft mijn boodschap gestuurd. So hier kan jullie zien hoe begin hy. Kry nou ek sal hom mooi toevou en ek sal hom los dat al die papier net eers mooi plak. Voor ek te veel verder gaan, ek wil gou kyk waar enetjie ek nie hier nie. Ek het nie daai enetjie hier nie, so kom ons gebruik. En ek gaan die kant gebruik, want hy sê life is beautiful. En is dit nie so waar nie? Ek dink nie, dis die kant wat ek oorspronklik wil gebruik het nie, maar dis die kant wat ons nou gaan. Daar sê my life is beautiful. Aan die kant kan ek daai enetjie sit. Nee, kyk, waar is my ander enetjie, want anders gaan ek dan verkeerd die plak, en dan is ons 'n groot probleem. Groot, groot, groot probleem. Ek soek my... Is dit okay? Myriam? Hierdie enetjie van my, is die dingetjie. Is hier so. Ok, sien, ek het gegeet waar is. So kom ons maak daai ene eers toe. Nou, kyk ons, ek wil net gaan gooi hier so sien. Ek gaan hierdie ene hier plak, en dan kan ek hierdie ene hier so sit. Ek kan hom nie daar so sit nie, want dit is waar my dingetjie gaan, so dit lyk my, ek het enetjie te veel vir nou, ons sal net nou daarby uitkom, ek gaan nie nou stres nie. En weer eens gaan ek net gaan van my cirkels op hierdie ene sit. Ek gaan dit nie hier so sit nie, hierdie kant sit nie, want dit is waar ek achter teen aan hom gaan, en nou stop hom net. Sal met muziek aanstaat vir die okasie. Want ek kry nie die hele tyd gepraat nie, ek wil net skrap. Dan vergeet ek om te praat, dan sit Aiden hier achter en wys hy vir my praat. So, ek raak so in vervoering oor hierdie en ek begin klaar in my geestes oog sien wat ek hier wil insit en dit maak my so opgewonde dat ek nie kan wag nie. So ja, soos ek sê, julle is welkom om hierdie goed by ons te bestel. Julle kan dit enige ander plek koop. Jy kan jou eie maak. Jy het nie nodig om iets te koop nie. Hierdie hele journey van die kuier saam met my het niks te doen met geld uitgegee en goed nie. Dit moet regtig vir jou iets word wat vir jou spesiaal is om te sê wie en wat jy is. So ja, ons sal in die volgende week sal ons vir julle van die verfgoeders begin laai op hom. En ja, dan gaan ons net lekker saam kuier. Voor ek nou hierdie enetjie neersit hier, so julle kan sien, ek gaan hom op die pinkie sit, dat hy pas, nie, gaan ek eers hierdie ene insit, want as ek nie hom insit nie, dan gaan hy later net vir my nie reg werk nie. Ek wil daai kant buite hee. By, as julle nie bybly nie, geniet dit net, gaan dink wat julle wil doen, ons gaan vir julle foto's net nou opsit van hierdie, op my groep, Facebook groep, Marie Bekes Just Magic Group, dan kan jy al die goeie daar gaan kyk, die foto's, en hoe mooi ons het gedoen het, en hoe hy nou lyk. So ja, en dan weer eens ons chalk alles, ek weet ek het nie alles gechalk, soos ons nou gegaan het nie, maar ek sal teruggaan en hulle allemaal chalk vir ons, en dan gaan ek hierdie enetjie opsit. Jy kan sien, hy is klaar gevou en reg vir een koevert. So as jy die pak koop, het jy niks nodig om van hierdie te doen. Jy kan radig net die lekker werk doen. En dit is wat het so magical maak. Julle, een pak van R60 is, ek dink actually, die werk is baie meer werd as die R60.
Daar is 7 pakke wat reeds uit is. Ons het al 7 goeders wat ons reg het om in te sit. Ok, so daar het ek hom nou net lekker vastgedrukt nie. Hierdie enetjie gaan ek nou niks meer doen op die stadium nie, want ek gaan hom gebruik 10-10-1 vir foto's of vir iets en daai. Ek kan as ek wil, kan ek hom regtig net gou-gou chalk so bietjie net dat hy dit het. Net dat hy die het. Ek weet nie wat se sign language het ek nou gehoor nie. Ek dink ons moet 'n ding uitwerk. En hierso, ek sien daai enetjie gaan daarin. So as ek hom insit, is my keer hy niks, maar as ek hom uithaal, dan is hy diep mooi wat jy hom daar kan sit. Kom ons vou nou oop, dan kan julle sien. Sien. Kyk. So daai ene kan ons oep, ek het op die verkeerde een geplak. Ek moes hier geplak het. Nou het ek hom daar geplak. Nou is hy daar, nê? Ek het mos vir julle gesê iewers kort ek het dingetjie, maar dit is nou maar soos dit is. Ons gaan nie daaroor. Nee, so ons gaan hierdie ene hierdie kant sit. Kyk, so ons gaan hierdie enetjie bo gebruik. Ek weet glad nie wat nou gebeur het nie, my kameramanne het verander. Dit is seker 'n shift change hier agter waarvan ek niks weet nie. Nou sê. Sit hom op. En hierdie een is my regtig mooi want daar sê life is beautiful. Ja, my lewe is regtig beautiful. Ek is baie tevrede met my lewe. En daar chalk ons hom net lekker. En dan gaan ons hom ook plak. So ek gaan nou vir julle wys. Dan gaan julle sien hoe die magic begin by mekaar kom op hierdie. Dit is regtig besonder mooi. Ek gaan net gou-gou terwyl hy los is, gaan ek gou-gou eers alles net seker maak ek het dit gechalk, want as ek dit nie nou doen nie, gaan ek later sukkel. So ek gaan net gou-gou alles chalk waar ek nie net nou gechalk het nie. En julle sal nou sien hoekom dit gaan net nou moeilik wees as ek dit nie nou doen nie. So ja, daai enetjie het amper gechalk. Dit is die enetjie wat ons nou verkeerd geplak het, maar dit maak nie saak nie, dit is ons nou, ons kan plak waar ons wil. En ek gaan net so werk. Vinnig. Lekker, doen ons hem aan hierdie kant en dan gaan ek hem omdraai. Wat ons daai kant kan doen. Ek glo julle kan my allemaal hoor, hulle het nou nieuwe speakers en goeders hier gekry. Vir ons wat het baie makkelijk maak om dat julle my beter kan hoor. En daai kant. En dan laaste is die kant, wat ons net gaan maak. Daar is hy weg. Is nog net hierdie enetjie, amper vergeet ons hom. Daar is hy, nog hierdie kant. En dan kan ons hom opplak. Kijk, so kom ons sit hom aan mekaar. Dan wys ek vir julle die magic wat ons het. So as ek hierdie enetjie vat my boek, ek gaan my eerste blaai oopmaak, want ek gaan my voorblad gaan ek wil mooi maak. So my voorblad is 'n dikker karton. Hierdie is my. Weer eens op hierdie goed van my, gaan ek hom mooi plak. Onthou, jy moet hom maar goed plak, want hy moet die hele ding hou. As jou kommetjies mors, dit is ok, want hy word kleerdroog. So, dit is ok. En dan gaan ek hom neersit waar ek hom wil hê. Ek gaan hom bietjie druk as dit nou gewone tyd is, en sal ek hom nou los, dat hy regtig mooi
set eers, voor ek enig iets hier gaan doen. Ek sal hierdie kante ook van my chalk, of ek sal hulle later bykie invul, maar as jy hom wil chalk, dan gaan werk jy net op jou papier self, op jou boek self. Gaan chalk jy hom, baie mooi. En soos ek sê, my boek gaan meer, meer interessant, meer werk, meer alles word, soos wat ons gaan. Maar vir my, wie is ek? Waar kom ek vandaan? Die heel begin ding, wou ek een baie, baie, baie plein ding hee. En kyk, weer eens, soos daar binnen, het ek een wat kan ingaan hee, so. Kom ons maak hom oop. Wat kan ingaan daar, waar ek allerhande interessante goeders kan gaan opsit en insit. Ek kan hom ook mooi maak, ek kan ook vir hom een papier gee, ek denk ek sal vir hom een plein papier insit, op hom, wat net weer vir my daai plekkie gee om goedkies te gaan insit, op dit. En dan hierdie eniekie, sal ek hier so, ek wil nie my life toeplak nie, ek wil nie my butterflies toeplak nie, so hierdie eniekie kan ons hier so opsit, ook baie mooi op. Jy kan double-sided tape gebruik, net wat jy wil gebruik, dis moes jou boek, maak soos jy goed dink. Hierdie enekie gaan ek hier so sit. Ek weet glad nie wat gebeur hier achter die skerms nie. En as ek hom nou mooi hou, laat hy plak. Laat hom net sit, laat hy plak. Ten min hier op, laat ek hom net bykie nog sit. Kan ek hom daar sit en dan kan ek my tags in hom begin insit. Hierdie tagje sal ek later aan vir my bykie iets moois aansit, dat hy net mooier hou en mooier lyk. Daar was sy. Ek weet glad nie of julle my gezicht kan sien nie. So, hierdie is wat ek gedoen het. Ek gaan net hierom vir julle blaai, of die ene wat ek voorheen gemaakt het vir julle deur blaai, dat julle precies kan sien van hoe ongelooflik mooi dit kan wees. So kom ek wijs gaan vir julle. Hierdie ene, kan jy my mooi sien, Kylie? Hierdie enekie, hier is my papiere wat ons gedoen het. Die selle soos wat ons nou hier gedoen het, is daar so. Hier so is my boekie wat oopvou. En oopvou, in stede van hierdie een langs die kant sit, soos ek hom hier gedoen het, het ek hom hieronder gesit, wat kan uittrek. Hier is die ene wat kan boe uittrek, soos ek julle gewys het, en hulle vou ook weer, oop en oop, om vir jou die mees ongelooflikste en mooiste goedkies te gee. So, as julle saam met ons wil kom speel, by Kom Kuier saam met Mariette, en doen al die goed waarvan sy lief is, en die goed wat vir haar mooi is, is jylle welkom om ons te kontak. My nommer is 082-085-9492, of jylle kan by my kom kuier op my Facebookgroep, maar die week is Just Magic Twist Groep. Subscribe, hier by die YouTube ding, druk die knopje om te like, die klokkiekie sê jylle wat daar is, en dan elke keer as ek live gaan, sal jy daarvan hoor. So ek hoop jylle dit geniet, kom kuier volgende keer weer saam met my. Tata! Ek weet nie. Kai is eilig nog hier. Hy het gesê, hy gaan nie krikke rapie toe, nou gaat hy rapie toe. Ek het ook so gedaan.